'n bietjie oor distractions. So met my 50ste verjaarsdag stuur 'n vriendin vir my 'n e-pos wat mooi beskryf wat gebeur met jou in jou lewe na 50. En die storie was min of meer so, jy gaan en jy besluit jy gaan nou 'n koppie tee maak en jy stap kombuis toe. En op pad kombuis toe loop jy verby die eetkamertafel en wat sien jy? 'n hoopie pos en jy besluit ek gaan gou deur die pos gaan en ek gaan dit gou oopmaak. En terwyl jy die pos oopmaak, sien jy, o, hier's 'n paar rekeninge wat moet betaal word en jy besluit, "O wel, ek het nou die rekeninge, kom ek gaan betaal hulle sommer gou op die internet." En terwyl jy sit en wag dat jou rekenaar aangeskakel moet word, sien jy die droë potplant op die tafeltjie langs aan. Wat doen jy? Jy staan op, jy stap en gaan haal gou water of dink jy gaan water haal en dan lei jou selfoon. En so gaan hierdie e-pos aan en aan die einde van die dag het jy eintlik niks gedoen wat jy beplan het om te doen nie. Al daai taakies het agterweë gebly. Miskien verstaan mans nou nie baie van hierdie opset nie, maar kom ek skets dan vir die manne ook 'n scenario waarin hulle kan tuis voel. Jy's besig met 'n belangrike dokument op jou rekenaar en ewe skielik pop hier 'n advertensie op jou skerm van die droomkar wat jy nog altyd begeer het. En wat doen jy? Ek dink ek gaan net gou kyk na al die features wat hierdie kar het. Nou sal ek weer verder werk. Nodeloos om te sê, jy kom nooit weer terug na jou dokument toe nie. En dis een van die dinge wat die vyand gebruik in ons lewe om ons aandag af te trek. Ek dink in 'n sin, ly baie van ons aan geestelike ADD. Jy weet mos wat beteken ADD, attention, en nou moet ek mooi konsentreer om dit reg te sit, deficit disorder. In Afrikaans beteken dit eintlik net aandagafleibare syndroom, maar ek wil graag die Engels gebruik, want dis eintlik, dit beskryf vir my so mooi wat gebeur as die vyand daarin slaag om jou aandag af te trek van wat God se plan en God se droom oor jou lewe is. Want ons kan dit nie bekostig nie. En jy weet, dis een van die grootste strategieë wat die vyand gebruik, is om jou aandag af te trek van wat God jou eintlik geroep het voor en waarvoor jy eintlik daar is, waarvoor jy bestaan. Dis hoekom jy hier is. En as die vyand daarin kan slaag, dan kan hy enige iets met jou reg kry en ons moet dit kan verhinder. Goed, so wat gebruik die vyand om jou aandag af te trek? Daar's 'n paar wapens wat hy gebruik om jou aandag af te trek en ek wil jou 'n bietjie daar na aanleiding van Nehemia 6 en 7 waar Nehemia die muur herbou en hy so gefokus, want jy sien, dis 'n sleutel dat ek en jy gefokus moet wees, want die oomblik as ek nie meer my fokus het nie, dan kan die vyand inkom en hy kan my met allerlei maniere probeer mislei en my aandag aftrek van wat ek geroep is om te doen. Goed, hier is Nehemia besig in Nehemia 6 en 7, as jy kan gerus deur daai twee stukke gaan lees, dan sal jy mooi sien waaroor dit gaan. En hy's besig om hierdie muur te bou en Sanballat en Tobias hou nie van hierdie ding nie en hulle kom korkot met boodskappe en hulle hinder hom en hulle pla hom. Maar Nehemia is so gefokus, hy weet net een ding, want hy weet, ek het 'n belangrike werk om te doen,
Ek het iets wat ek van die Here gekry het en ek moet dit klaarmaak. Ek kan nie nou, hy sê vir Sanballat, hy sê ek is te besig man, ek kan nie nou met jou praat nie. En weet jy, ek dink dis wat ons vir die vyand ook moet sê. Ons moet vir hom sê, man, ek is te besig. Ek kan nie nou luister na jou nie, want jy praat in elk geval net 'n klomp nonsens. Ek wil fokus op wat die Here vir my sê. Want jy sien, distraction beteken eintlik om direction te verloor, om die koers wat jou lewe eintlik moet ingaan. Jy verloor rigting, jy verloor koers, jy is nie meer waar jy moet wees nie, en ons kan dit nie bekostig nie. Goed, nou bou Nehemia hierdie muur, en kort kom Sanballat en Tobias met boodskap en hulle pla hom. Maar nou is daar baie dinge wat kan opduik, so daar kom baie keer goeie geleenthede op ons pad, en 'n goeie geleentheid is nie noodwendig God se plan vir jou lewe nie. Dit kan 'n manier wees hoe die vyand jou aandag aftrek, so jy moet onderskei tussen wat is 'n goeie geleentheid en wat is goddelike prioriteit. Dink maar aan Eva en die slang, né? Hy skets vir haar 'n goeie geleentheid, maar dit was nie die plan van die Here met haar lewe nie, en dit verwoes haar hele lewe. 'n Tweede manier hoe die vyand jou probeer aanval, sy kom na jou toe en hy sê, ag, vat net 'n breek, jy werk so hard, vat net 'n ruskansie, breek net 'n bietjie, rus net 'n bietjie, vat dit net rustig. En die ding is, en dan ons mos 'n heilige woord daarvoor, dan noem ons dit, ek vat 'n sabbatsrus. Maar jy rus so lank op die sabbat, jy kom nooit weer terug in die werk van die Here nie, en dit bly net agterweë. So ons kan dit ook nie bekostig nie. Die derde ding waarmee die vyand 'n ou vang en jou mislei, is vrees. As hy jou kan bang maak, dan hou jy op met die werk. Dan retireer jy, want vrees verlam jou, vrees keer dat jy kan doen wat die Here gesê het jy moet doen. So nou is die vyand besig en hy begin allerhande vrese, en hy doen dit deur woorde, deur misleiding. So, en as hy jou aandag kan aftrek deur hierdie dinge waarmee hy jou bevrees maak, verlam hy jou en die werk stop, die plan van die Here oor jou lewe stop, die droom wat die Here oor jou lewe het, stop. Daarom kan ons dit nie bekostig nie. So ek wil hê jy moet 'n bietjie Nehemia 6 en 7 gaan bestudeer en mooi daardeur kyk. En dan praat jy 'n bietjie oor dinge in jou eie lewe wat jy al beleef het waar die vyand jou aandag aftrek. En dan kyk jy ook na daar strategieë in daai 2 hoofstukke wat vir jou kan sê, hoe kan ek staande bly wanneer die vyand daai strategie op my trek, en watse strategie kan ek gebruik om staande te bly?